Kom ons bid saam. Here onze God, in ons is daar een vreemde verlange, een hunkering na U, die Ewige. Een verlange wat ons nooit loslaat nie. Ons wil die woorden van die psalm wat ons gesing het nog een keer sê. My hart en vlees, o God, roep luid tot U wat leef, verlangend uit. U is voor ons een geheim, en toch glo U dat U intens na bij ons is. Verborgen aanwezig deel U ons bestaan. Help ons om opnieuw in ons leven, wat soos een pelgrimsreis is, ook te beaam wat ons gesing het, Heer, U is my deel op aarde, en U woord is my die skat wat U aan my toebetrou het, op die lange pelgrimspad. Dankie dat U op so baie maniere aan ons sakramente langs die pad bedien. Hoor ons as ons vanmorgen opnieuw een wereld in nood na U bring. Die strijd van miljoenen mensen wat soek na raad en troos. Ons vra U troos en seën. Maar ons vra ook dat U ons sal help om iets van U goedheid en mooiheid en deernis aan mekaar en aan mense ooral oor te toon. Help ons om na gerechtigheid te streef, om met liefde en trou te leef, om nederig op U te wacht. Amen. Broers en susters en kinders, ons gaan vanmorgen uit twee gedeeltes lees, Genesis 28 en Genesis 32, en u sal sien hoekom ek het al twee lees, dit is twee gedeeltes wat jy eindelijk moet saamlees, hulle moet so langs mekaar gesit word, ek sal jy nou verduidelik hoekom. Maar het gaan oor Jakob, en van Jakob weet ons meer as van enige ander oud-testamentiese figuur. Dit begin sy by sy geboorte en het eindig by sy dood. Sy geboorte, hy was een van de tweeling en hy is tweede gebore en daar word verteld toe die geboorte plaas van dit hy aan sy boetiese hakskeen vastgehou. Jakob beteken een wat vasthou aan die ander een sy voetjie. En dit is amper asof hy toe al gevoel het, maar ek moet eerste gebore word, want ek moet die eerstgebore seun ontvang. En sy hele leven lang soek hy die seun, want die eerstgeborene kry die belangrikste seun volgens die verhaal. En dan eindig die verhaal waar hy 'n ou man is stervend en waar hy sy kinders seun. Intussen lees mens van al sy verhoudinge met sy pa, sy ma, sy broer, vroue, skoonpa, kinders, kleinkinders enzovoorts. Nou, ek dink die twee belangrikste gedeeltes oor hom is waarschijnlijk hierdie twee wat ons gaan lees. En al twee speel af op die grens, die ene is as hy vlug uit die land, en die ander een as hy terugkom. Die eerste een vertel hoe dat hy op vlug is vir sy broer. Hy het Esau bedrieg, in sy swak oomblik het Esau sy geboorterig verkoop aan sy boetie, en toe bedrieg Jakob sy pa, en hy steel as het ware sy broer sy seun, en nou is hy op pad. Nou, voordat ons begin lees, wil ek net vir u sê, hierdie twee tekste, of gebeurtenisse, die pad uit en die pad terug, is 20 jaar uit mekaar gelee. En toch, denk ek, mens moet hulle langs mekaar sit, al is hulle so anders, die ene is een droom, een heerlijke droom, daar by Bethel, die ander is een woeste geveg, by die Jabok. Maar as jy mooi kyk, dan sien jy dieselfde motiewe loop deur hierdie twee vertellings. Kom ons kyk net op die skerm na die raamwerk. Al twee speel af op die grens van die land. Die ene is as hy by die land uitgaan, dan vertoef hy 'n nag op die grens, as hy terugkom, weer. Die eerste een vlug hy vir sy broer. Hy vlug letterlik om met sy broer om wil doodmaak. Die tweede is op pad terug en dan weet hy sy broer wacht vir hom, dit staan in die tekst. Die tydsaanduiding is dieselfde.
Die eerste ene is dat dit, daar staande dit son ondergeword. En toe het hy in die nacht geslaap met zijn kop op die klip. Aan die andere kant staan daar, hij was in die nacht en in die nacht kon hij niet slaap nie. Hij het wakker geword en opgestaan, so al twee speel af in die nacht. Wat tamelijk verskil is die ontmoeting wat hij het, die ene is een sachte droom, die ander is een gevecht. En al twee word voor hom gevra, wie is jij? Wat is jou naam? Ek het die wie is jy, die eerste een onder tussen hakies gesit, omdat het niet in die ontmoeting plaasvind nie, maar net voor dit, het sy pa wat blind was, toe hy hom wil sien, gesê, wie is jij? Wat is jou naam? En nou in hierdie tweede gebeurtenis, in hierdie geveg, vraag die man met wie hy veg vir hom, wat is jou naam? En dan eindig al twee door te sê, die volgende morgen. Het woord vertel hoe die son opkom. En in die tweede een word al letter gesê, die son het toe opgekom. En dan gee hy vir al twee die plekke een naam. Hy noem die een Bethel. Jy sê het ook ontskryf Bethel. En Peniel. Jy sê het ook ontskryf Peniel. Want die woord eel het te doen met God. En die dorpie hier op Elshoogte is vernoem na Peniel. En dan is daar een herinnering wat hij maakt. Bij die een sit hy een klipstapel neer. Die ander het hy niks neergesit nie, maar hy het die besering opgedoen. En die besering het om, vermoed ek, herinner aan daardie ervaring. Kom ons lees nou uit die Bijbel, eerst Genesis 28. Jakob is van Berseba weg Haran toe, en teen son onder het hy op een plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar een klip vir een kopkussing gebruik en gaan lê en slaap. Hy het gedroom. Een leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel, en die engele van God klim op en af met die leer. In die oorspronkelijke word die indruk geskep dat hierdie trap of leer eindelijk van die hemel af neergelaat word. Toe kom staan die Here by Jakob en sê, ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isaac, ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde, en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei, en in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek beloof het. Jakob het wakker geskrik en gesê, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie besef nie. Jakob het bang geword en gesê, hoe skrikwekkend is hierdie plek. Dit is niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort van die hemel. Die volgende morgen het Jakob opgestaan en het die klip wat sy kopkussing was gevat en het regop gesit. Toe giet hy olie op die boopunt daarvan uit en hy het die plek Bethel genoem. Die tweede skriflesing is 20 jaar later. Intussen het daar baie gebeur met Jakob en nou is hy op pad terug. En hy hoor dat sy broer is op pad, sy broer weet hy kom terug. En daar word vertel dat hy hoor dat sy broer is op pad, net aan die kant die grens, met 400 gewapende man. En nou by die Jabok rivier, of die Jabok spruit, daar so oornag hy. Hy stuur in die middel van die nacht, stuur hy sy familie, sy gesin vooruit. Maar hy bly daar. En dan staan daar in die nacht, het hy toe opgestaan. Sy gesin vooruitgestuur, en dan lees ons die tweede gebeurtenis. Ons lees nou uit Genesis 32. Jakob het alleen daar achter geblei, en een man het tot dagbreek met hom gestoei. Jy kan het vertaal geworstel, jy kan het vertaal geveg. Toe die man achterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwijl hy met hom veg of stoei, vir Jakob teen die heup geslaan, zodat dit uit die poikie gespring het. Dit is een aansienlijke besering.
Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob antwoord, ek sal jou net los, as jy my seën. Toe vra die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israël, want jy het teen God en mense 'n stryd gevoer, jy het dit eintyd volgehou. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam? En die man vra, waarom vra jy my naam? En hy het vir Jakob net daar geseën. En Jakob het die plek Pniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien, en ek het nie omgekom nie. Net toe Jakob by Pniel verbygaan, het die son opgekom. Maar Jakob het mank gebly aan sy heup. Hierdie twee bekendste verhale oor Jakob het hy nou agtergekom speel al twee af op die grens van die land. Die eerste op pad uit, hy vlug na Aram, dis waar die huidige Sirië is, en hy steek die grens oor en dis 'n kritieke oomblik. 20 jaar later is hy op pad terug en weer op die grens beleef hy 'n oorgang. Hy is letterlik op die grens, fisies is hy daar. Maar in die verhale word dit ook 'n metafoor vir die oorgang. Dit is 'n oorgangservaring wat hy het. En daarmee kan ons nogal identifiseer. Ons verstaan iets daarvan. Want ons ervaar ook sulke oorgange. Die Hollandse teoloog Hendrik Jonker het 'n aangrypende boek geskryf jare terug met die titel Die mens in grenssituasie. En hy het verwys na Jakob, maar hy het ook verwys na ons, wat in grenssituasies kom, wat oomblikke van oorgang belewe. Verskillende dinge kan jou daarby bring, dat jy by so 'n oorgangsplek kom, 'n nuwe lewensfase, groot verlies, hartseer, siekte, 'n familiekrisis, 'n werksituasie, 100 ander dinge ek kan maar opnoem. Ons lewensreis gaan oor grense heen. En daarom het ons ook, wat ek noem, 'n grenservaring taal. Ons sê, ek is by 'n kruispad. Of as ek eers net oor die bruggie is. Of ek gaan deur diep waters. Of ek is tussen hier en daar. Dis alles grenstaal. Een of ander tyd kom ons by hierdie oorgangsoomblikke, oomblikke van waarheid, waar jy aan die een kant ervaar, ek is verwond, ek is ontwrig, maar daar is ook weer nuwe moontlikhede. En grenservaringe, elke mens ervaar het, 'n gesin kan het ervaar, 'n groep kan het ervaar, 'n kerk kan het ervaar, 'n land kan het ervaar. Die ganse wêreld is op hierdie oomblik in so'n oorgangstyd. Maar nou wil ek terugkom, en moet ek terugkom, na die Jakob verhaal. Letterlik op die grens, maar ook 'n simbool van oorgang. Dis twee uiteenlopende ervarings wat hy het. Die eerste ervaring is die ervaring van 'n vlugteling. Hy is gevul met angs vir sy tweelingbroer. Hy weet ek het my broer bedrieg. Hy weet ek het van hom gesteel. En hy vlug vir Esau se woede. En daar word gesuggereer in die Bybel, Esau was heel wat sterker as hy fisies. En as hy die grens oorsteek, dan is dit 'n kritieke oomblik, en in die nag het hy 'n belewenis, en ons kan dit noem, die Bybel sê dis 'n belewenis van God. Hy droom, en hy sien die hemel is oop, en daar is trappe, of jy kan sê, 'n leer wat neergelaat is uit die hemel. Ons kan nie 'n leer en trappe oprig na die hemel nie, hulle het dit by Babel al probeer, dit kan nie werk nie, maar daar word een neergelaat, en daar staan dat die engele heen en weer beweeg,
op hierdie leer. Dit is wat hij in sy droom sien. Stel jou dit voor. Die engele dra na boontoe Jakob se skuld en sy verdriet en sy angs. En na ondertoe dra hulle God se vertroosting en beloftes. En hy droom dat die Here by hom staan en vir hom sê, ek is die Here, ek is by jou. En as hy wakker skrik, dan omklem dit hom eintlik. En hy sê, die Here is op hierdie plek, ek het dit nie geweet nie. En daarom noem hy dit die huis van God. Die woord bed is huis, en eel is God, die huis van God. Ja, ons ken ook iets daarvan, denk ek. Dat ons partykeer voel, die hemel is oop. Dit voel vir my, God staan hier by my, ek is in sy huis. Dit is vir my makkelijk om te glo. Alles is half in plek, dit maak sin. En dit het soveel sin gemaakt vir Jakob, dat hy die plek nie wil vergeet nie. Daarom sit hy die klip waarop hy geslaap het daar neer. En hy sê, ek noem hierdie plek Bet-El. Die woord Bet is huis, El is God, het ek gesê. Hulle het gewoonlik nie gepraat van El, hulle het God nooit El genoem nie, maar Elohim, wat eintlik 'n majesteit uitdrukking is. Maar in samenvoeging, samenstelling soos hierdie, word die verkorte vorm in die reël gebruik. En daarom staan hy, sê hy, ek is nou by God se huis. Dan kom daar 20 jaar later weer so 'n grenservaring. Hy is op pad terug. Het is weer donker. Die son het alweer ondergegaan. Hy 20 jaar terug sy grenservaring lyk of het wil herhaal. En agterom is daar 'n hele pad. Hy het lekker hard gewerk en hy het geld gemaak en sy gesin het uitgebrei. En uiterlik lyk het na 'n enorme suksesverhaal. Maar binne knaag dit aan hom, want ek moet teruggaan na die verlede toe, waaronder ek al vir 20 jaar gebuk gaan. Ek moet teruggaan na die ou wonde toe, na die bedrog. Ek het gesteel by my pa, wat bedoel was vir my broer. En ek moet teruggaan na gevaar toe, daar is 'n woedende broer met 400 man. Ek het wel ervaring van God gehad 20 jaar terug, maar intussen is daar by my vervreemding van my familie, en ook by God is ek dalk uit die oog, uit die hart. En daarom is hy angs bevange. Hy onthou waarskynlik sy broer se laaste woorde, toe hy weggaan, was Esau se laaste woorde, as ek jou weer sien, maak ek jou dood. Oor wat jy aan my gedoen het. Nou die grens is nie net uiterlik nie, is 'n innerlike belewenis, maar het verskil drasties van die vorige een. Die vorige ervaring was sag, dromerig, heerlik. Maar hier is daar niks sag en dromerig nie. Hier is 'n worsteling, hier is 'n geveg. En daarom is het ook nie vreemd dat die plek waar hy oornag, die spruit, sy naam is Jabok. En Jabok beteken hy worstel. Dit is veelzeggend, dat as jy gebuk gaan onder die verlede en jy so pad na die toekoms, dan moet jy partykeer eers deur die worstelrivier gaan. En hy moet hierdie rivier alleen oorsteek. Al die ander is klaar deur, hy gaan nou alleen daar deur. Daar is sommige dinge wat jy alleen moet doen. Jy moet self die stap neem. Iemand anders kan dit nie vir jou doen nie. En plaas vervang het vir jou optree nie. Maar die vraag is, is hy nou so alleen? Ewe skielik is hy nie alleen nie. In die donker breek daar 'n geveg uit. Nou met wie veg hy? Nou daaroor is al gesels en gepraat by konferensies en in boeke en artikels. Hier staan het hy geveg met 'n man. So ons kan sê hy het met 'n man geveg. Mens kan sê, sommige sal sê, maar hy het met God geveg. Anders sal sê, hy het met die engel geveg. Die woord engel beteken ook boodskapper. As jy kyk na die skilderye, gewoonlik van Rembrandt en Chagall,
as hulle hierdie skilder, dan is hy altyd in geveg met die engel. Jy sien duidelik die engel. Sommige sê, dis 'n rivierdemoon waarmee hy geveg het. Anders sê, maar hy het geveg met sy eie skaduwee, met sy alter ego. En hulle kry dit daaruit dat hierdie man presies so sterk is as hy. Die een kan die ander nie wen nie, hulle is ewe sterk en daarom sê sommige, dis dalk sy alter ego. En die geveg eindig onbeslis. Die lekker ding is, jy hoef glad nie 'n keuse te maak uit hierdie klomp goed wat ek genoem het. Weet net, dat Jakob ervaar hierdie tweede ontmoeting as ontmoeting met God. Hoe jy dit ook al wil inkleur teen wie hy geveg het. Hy ervaar, ek het met God 'n ontmoeting gehad. En in hierdie geveg is daar 'n baie belangrike vraag wat vir hom gesê word, wat is jou naam? Wie is jy? Sy gevegmaat onderbreek die geveg en sê, wie is jy? Nou, hierdie vraag is bekend. 20 jaar terug het sy ou blinde pa vir hom gevra, wie is jy, my seun? Wat is jou naam? En toe het hy gesê, ek is Esau. Maar nou sê hy, ek is Jakob. Ek is die bedrieger. Hy kyk homself in die oë met sy verlede, sy foute, sy bedrog. Hy kon nog altyd wen en sy gewete stilmaak en alles rationaliseer, maar nie nou nie. Beleef ons nie baie keer dieselfde dat ons hierdie twee ervaringe het, die oop hemel gedagte, ons vermoed ons ken God se wil. Dis maklik om te glo, alles is vanselfsprekend, maar dan aan die ander kant kan jy kom by die grens weer waar het donker is, en daar is 'n worsteling, en God is afwesig, en jy voel eintlik kapot. N.P. van Wyk Louw het 'n aangrypende gedig geskryf met die titel Die Profeet. Hy het eintlik geskryf oor die profeet Jeremia, maar dit pas vir my ook baie goed, By hierdie ervaring van Jakob. Die gedig begin deur op 'n stadium te praat van die lente dae wat hy beleef het, waar hy liggies kon glimlag oor alles so maklik is. En dan sê hy, maar in my o Heer, soos die val van houe op 'n dowwe ding, het u woorde en woede en skrik gekom en my neergeslaan tot my knieë genadeloos, totdat die nag my in 'n donker hoop gehurk en aan die snik gevind het. Kan jy in sulke donker swaar omstandighede sê, ek het iets van God beleef? Die eerste een is maklik. God sê, hier staan ek by jou. Hy moet dit beleef. Maar kan hy hier sê, ek het God beleef? Die antwoord is ja. Kan hy dit so sterk beleef soos die eerste keer? Die antwoord is nee, baie, baie sterker. Van die eerste keer het hy gesê, ek noem dit Bet-El, die huis van God, so naby. Nou noem hy dit Pniel, samentrekking van twee woorde, wat beteken die gesig van God. Dit is asof God my in my oë gekyk het. So naby kom hy in hierdie worsteling. En dan ontvang hy 'n nuwe naam, nie meer net Jakob nie, maar Israel. En hy vra ook terug vir die persoon wat teen hom veg, maar wie is u? Maar hy kry nie 'n verduideliking nie, maar hy word wel geseën. Sy hele lewe lank soek hy die seën. Hy probeer dit bewerk en steel en ek weet nie wat alles nie. Maar hier word het vir hom gegee, want dis al hoe jy seën ontvang. En baie ontroerend, ons vertaling sê, die son het toe opgegaan. In die Hebreeuws staan dit sterker, daar staan, die son het vir hom opgegaan. Een nieuwe dag het vir hom aangebreek.
En nou sit hy nie weer een klip neer om hom te herinner aan die ervaring nie. Hy dra sy herinnering saam met hom, hierdie besering. Jakob ontdek, hy loop een bykie mank. Elke tree wat hy gee, bly hy bykie bewus van hierdie ontmoeting. Dat so iets jou raak en spore op jou laat, is nie so vreemd nie. Maar wat interessant is, is dat die Bybel van hier af hom ook met 'n ander naam noem. Hy word genoem Shalem, wat beteken heel. As God met ons aanhou, al word ons in 'n worsteling verwond, dan kom daar ook iets heel, daar word iets heel. En in die sin loop Jakob regop, en loop hy makkelijk, en hy kan ander weer in die oë kyk. Die vraag is, hoe loop dit af, want sy broer met die 400 man wacht nog daar. Julle moet maar gaan lees. Hierdie verhaal lei na 'n ontmoeting. Daar staan toe hulle mekaar sien van ver. Toe gebeur daar iets en hulle hardloop na mekaar toe. En hulle omhels mekaar en hulle huil. En daar word 'n nuwe moontlikheid geskep. En Van Wyk Lou se gedig werk het ook so, hy eindig daai stukkie wat ek gelees het, die nag het men 'n donker hoop gehurk en aan die snik gevind, maar hy eindig die gedig met die woorde, en Heer, ek staan weer sterk in die ander genade wat u gee. Wat merkwaardig is, is dat in die Nuwe Testament, in die boek Hebreërs, word daar 'n lied gesing oor geloof. Nie net geloof nie, ook verlange, mense met 'n verlange na God, mense met 'n hinkering na dit wat God gee, mense wat uit die verte iets van die toekoms van God wil sien. En die skrywer van Hebreërs sê, daardie toekoms het aangebreek in Christus. Maar hy noem dan 'n lang lys geloofsname van mense wat van ver af gehunker het en gesoek het daarna. En onder daai lys is die naam van Jakob. Die man wat God so ontmoet het, het met hierdie verlange geloop. En Hebreërs wys vir ons oor al daardie mense, ook oor Jakob, nie dat hulle geloof so groot was, dat hulle so sterk en so onwrikbaar en so onbesproke was nie. Maar hy wys dat God getrou was, dat hulle elke een en ons ook opgevang word in die Here se genade. Amen. Ek wil u net voorgaan in 'n gebed. O Heer, in ons gebed kom ons na u toe as die mense wat ons ten diepste is. Ons is nie heiliges nie, maar mense wat 'n bietjie mank gaan met wonde wat ons opgedoen het. Ons dank u dat u ons ken en dat u weet van ons verlede. Ons bid u gaan saam met ons op die pad na u toekoms. Ons bid vanmôre vir alle mense wat die toekoms angstig tegemoet kyk. Ons bid vir almal wat huiwerig lewe. Help hulle om verder te gaan. Ons bid vir almal in een of ander worstelstryd. Gee dat die worsteling mag ophou en hulle u seën ontvang. Help ons om te weet, ons is maar nie net aan onsself oorgelaat nie. Ons kan ons ook op u troue liefde verlaat. Amen.